be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself standing in the hall. Hi Jiggies, my naam is Mjoneen Harris, dis nou Nel, maar dit was toe nou Harris. Ek het gematrikuleer in 1994. Jissie, dit is wonderlik om met julle in te kan skakel. Jong, ek is nou so 4 jaar wat ek in Dubai bly. Ek het baie plekke gereis, vir onder andere 3 jaar in Nigeria gebly. Ek het in Pakistan gebly en getrein, Egypte. Ja, en nog vele meer, Kuwait, Saudi, so ja, ek is a learning and development specialist. Ek dink nou of my Engelse juffrou sal my nou seker slat, of eintlik meer my Afrikaanse juffrou, met hierdie gemengde en gebroke Engels en Afrikaans. Maar ja, ek wens julle alle voorspoed toe, en ek hoop het gaan goed daar in Suid-Afrika, en dink maar net, ons dink altyd aan julle, die genote het 'n merkwaardige impak op my lewe gemaak, en ek wens julle allemaal net die mooiste van mooiste toe. Mooi bly! Die Genotese Akademie van 2019 is van uitvoergehalte. Die topmatrikulant in Oos-Gauteng, met die hoogste gemiddeld in die hele Oos-Gauteng, die beste prestasie in RTT, dis rekenaar toepassingstechnologie, en 7 onderskeidings, is Anja Schmid. My naam is Anja Schmid en ek was in 2019 'n matrikulant by Hoërskool Die Genote. Ek studeer heidiglik by die Universiteit van Pretoria. Niks wat ek verlede jaar bereik het, sou ek kon doen sonder die hulp van onderwysers by Hoërskool Die Genote nie. Die onderwysers is bereid om die ekstra myl te stap en wil sien hoe jy jou volle potensiaal bereik. Reg oor die wêreld sal jy nie sulke goeie onderwysers kry soos die by Hoërskool Die Genote nie. Direkteur van Oos-Gauteng Distrik, mevrou E. Shabalala, oorhandig aan jy sy trofee aan haar, die topmatrikulant van 2019 in Oos-Gauteng, die Genoot. Maar ons is nie net tevrede met die eerste plek nie. Die Genote vat ook die tweede plek. Human Langenhoven vat die tweede plek in die 2019 Senior Sertifikaat Eksamen in Oos-Gauteng. Nog hierdie 7 onderskeidings. Nee wat, die Genote staan die podium vol. Die derde beste matrikulant van Oos-Gauteng se 2019 Senior Sertifikaat Eksamen is nog 'n Genoot, Giselle van Molendorf met 8 onderskeidings. Steeds is het einde niet. Adriaan Besuidenhout het 8 onderskeidings in die sak en eindig in die 6de plek van alle 2019 Oos-Gauteng matrikulante. Die Genote se hoofseun van 2019. Goeiedag alle voornemende IG's. My naam is Adriaan Besuidenhout en ek was in 2019 die hoofseun van Hoërskool Die Genote. Ek studeer tans Bekom geoptreer rekenmeesterskap aan die Noordwes Universiteit. 'N loopbaan wat vir my deure reg oor die wêreld kan oopmaak. Ek is bly om te kan sê dat my reis in 2015 by Hoërskool Die Genote begin het. Akademie is 'n topprioriteit in die skool. Hiervan getuig talle toekenninge wat leerders en onderwysers jaarliks verwerf vir topprestasies in ons streek. Ek was self bevoorreg om 8 onderskeidings in matriek te behaal, te danke aan harde werk en die wonderlike insette en toewyding van die Genote se onderwysers. Maar dit was my altyd belangrik om gebalanseerd te wees. Dus het ek in 2018 en 19 vir Hoërskool Die Genote se eerste rugbyspan gespeel, waarvan die span in 2019 die Verseker Beker skuldafdeling gewen het, 'n besondere prestasie vir ons skool. Tussen swatdiens en rugby was revue altyd 'n lekker afleiding om bietjie te ontspan en net tyd saam vriende te geniet. Hierdie is herinneringe wat ek vir altyd sal koester. So maak hier genote jou tuiste vir die volgende 5 jaar en wees deel van die legende wat voortleef. Dan is daar nog 'n hele sak vol individuele toekennings. Megan Moss kry 'n toekenning vir die hoogste persentasie in spraak en drama in Oos-Gauteng. En 4 onderskeidings. Klein botteltjie groot gif. Stefanie Nel
kry toekenning vir die beste prestasie in 2019 vir verbruikersstudie in Oos-Gauteng. Sy slaan 5 onderskeidings los. Danica van Wyk is die ontwerpster van 2019 in Oos-Gauteng, maar sy teken nie net mooi nie, sy slim ook, want sy 3 onderskeidings losgeslaan. Helen Jager, die genootse hoofmeisie van 2019, is die beste kandidaat vir Engels in Oos-Gauteng en daarmee saam 'n volle 6 onderskeidings. Se wye verskeidenheid vakkeuses sal ons julle op 'n ander platform inlig. Maar een ding moet julle weet, agter elke suksesvolle matrikulant is daar 'n hele string onderwysers wat baie hard werk en wat absoluut hulle sout werd is. Gedurende die senior sertifikaat eksamen, dit is nou die gewone matriek eksamen van 2019, het 6 van die grootste departemente heel bo geëindig in Oos-Gauteng. Dit wil sê, hulle het die beste uitslaa uit hulle matrikulante gekry in die hele ganse Oos-Gauteng. Daar het ons die beste Afrikaanse departement, mevrou Ursula Kloete is die HOD, ondersteun deur mevrou Louise Lies, mevrou Estelle Marie, mevrou Judy Swart en meneer Bertie Lies. Die Engelse departement het bo geëindig, mevrou Liddy Steiger is die HOD, ondersteun deur mevrou Janay Tuyse, mevrou Sita Labeskagne en mevrou Charmaine Horn. Die beste RTT departement, dit is die rekenaar toepassingstegnologie, daar is mevrou Magda Botma die HOD, meneer Pieter van der Walt en mevrou Anneke Miller ondersteun haar. Dan die kersie op die koek, die beste wiskunde departement, almal worstel ons met wiskunde, by hier genoot is jylle wenspan. Mevrou Ronel Brits is die HOD, ondersteun deur mevrou Daleen Orkee en mevrou Tilla van Niekerk. Ons het ook die beste verbruikersstudie departement, dis waar hulle leer kos maak, en daar is mevrou Nadia Oberholzer in beheer, as ook die beste geografie departement, dis hoe waar jy jou rigting hou, en dit is meneer Jacques Duplessis, voorwaar 'n wenspan. Op 29 januari 2020, tydens die City of Ekurhuleni Academic Excellence Award Ceremony by die Alberton Civic Center, word die genote aangewys as die 4de beste akademiese skool in Ekurhuleni. Let wel, Ekurhuleni, nie net Oos-Gauteng nie, dis 'n heel wat groter grondgebied. Selfs by Saibono wys Igies hulle tegniese staal. Selfs 'n virus tyd nie hier genote se akademie nie. Tydens die inperking hou ons ons kinders se koppe nog steeds aan die gang. Maar ek lag op Teams. Gaan uit, ek wil werk, man. Hoi, ek is Tanay en werk op Teams. Ek sien daar is 'n pas nuwe inligting vir NW onder dit in bult is. Dit kan 'n onderwyser wees wat die inligting gegee het of 'n kind wees wat gekomment het. Hi, dear friends. Next time you walk past a stranger, look up, smile, and say, have a nice day. I love you, see you, goodbye.